Die vrees van God, die Gees roep, maar die vlees is onwillig. Ons skrifgedeelte vind ons opgeteken in 2 Korintiërs 7 vers 1 en luister aandagtig na die gedeelte. 2 Korintiërs 7 vers 1. Terwyl ons dan hierdie beloftes het, geliefdes, laat ons van alle besoedelinge van die vlees en die gees reinig en laat ons die heiligmaking in die vrees van God volbring. Al hierdie beloftes is vir ons bedoel. Daarom moet ons nou dadelik elke verkeerde optrede laat staan waarmee ons besig is. Ons moet alle onreinheid uit ons gedagtes verban. Eerbied en respek vir God moet ons hele lewe vul. Ons moet met alles in ons lewe daarna streef om volmaak te wees in ons toewyding aan God. Ons moet net doen wat hy vra van ons. Om Godvreesend te wees beteken om respek vir hom te hê, gehoorsaam te wees en dat hy jou skepper is en dus die reg het om jou Here te wees. Dit beteken dat jy uit eerbied vir hom optree. Ons moet eerbied en respek vir God hê, want hy is 'n God van liefde. In Openbaring 14 vers 7 word die vrees van God weer met 'n oordeel verbind. En hy het met 'n harde stem uitgeroep, vrees God en gee hom al die eer, want die tyd het aangebreek vir sy oordeel. Wat sal dan gebeur as ons God nie vrees nie? Hy wat die reg het om ons te oordeel, erken God in jou lewe. Die Gees is gewillig. Matteus 26 vers 41. Waak en bid dat julle nie in versoeking kom nie. Die Gees is wel gewillig, maar die vlees is swak. Prediker 5 vers 5 en 6. Laat jou mond nie toe om jou liggaam 'n sondelas te laai nie, en sê nie voor die gesand van God, dit was 'n vergissing nie. Waarom moet God toornig word oor jou stem en die werk van jou hande verwoes? Want soos daar baie drome is, soos daar ook nietige woorde in menigte, maar vrees God. En moenie vrees vir die wat die liggaam doodmaak, maar die siel nie kan doodmaak nie, maar vrees hom liewer, wat die siel sowel as die liggaam kan verderwe in die hel. Romeine 6 vers 12. Laat die sonde dan in julle sterflike liggaam nie heers, dat julle aan sy begeerlikhede gehoorsaam sou wees nie. Romeine 8 vers 13. Want as julle na die vlees lewe, sal julle sterwe, maar as julle deur die Gees die werke van die liggaam doodmaak, sal julle lewe. 1 Tessalonisense 5 vers 23 en 24. En mag hy die God van die vrede julle volkome heilig maak, en mag julle gees en siel en geheel en al onberustig bewaar word by die wederkoms van ons Here Jesus Christus. Hy wat julle roep is getrou, hy sal dit ook doen. Het julle ook al die ervarendheid gehad, dat die Gees wat binne jou is, uitroep na die Gees van God, en verlang om ontmoeting te hê? Dan kom die vlees en hou jou terug, want die vlees is swak en die Gees is gewillig. Deur ons optrede maak ons die Gees van God seer. Die liggaam is gebind deur sonde en ongeregtigheid, en die Gees van God kan nie in ons werk nie. Wanneer wil ons die Gees van God vryheid in ons lewe gee? Dit keer ons om 'n volle oorwinnende lewe te hê. Die tyd het aangebreek om 'n gehoorsame lewe te hê en om God voluit te dien. Ons dien 'n God van liefde. Galasiërs 5 vers 16 tot 17 en 25. Maar ek sê, wandel deur die Gees, dan sal julle nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie. Want die vlees begeer teen die Gees en die Gees teen die vlees, en hulle staan teenoor mekaar, sodat julle nie kan doen wat julle wil nie. As ons deur die Gees lewe, laat ons ook deur die Gees wandel. Ons aanbid vandag 'n God van liefde. En die liefde van God is so kosbaar in ons lewe.
Daarom kom ons vandag na U, Vader, en ons vra U om hulp, dat ons die wil van ons Vader sal uitleef en sal doen wat U van ons verwag. En ons vra U hulp vandag in die kosbare naam van Jesus. Amen. Ek nooi jou uit om jou gebedsversoeke te deel. Ek sal saam met jou in gebed staan, met die geloof dat God in jou lewe werk.